Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Dinsdagoggend. Ja, ons gaan voort met hierdie opgewonde gedeelte uit Efesiërs 1 uit. En vanoggend is ons by vers 18. Onthou, Paulus het gesê, hy dank God vir hierdie mense, die mooi goed wat ons gehoor het van hulle geloof in die Here Jesus Christus, hulle liefde vir al die gelowiges. Gisteroggend het ons gehoor hoe die Here sê, hoe Paulus bid dat die Here sal gee dat hulle hom werklik kan ken. En nou vers 18. Ek bid, dat hy julle geestes oor so verhelder, dat julle kan weet, watter hoop sy roeping inhou, en watter rykdom daar is in die heerlike erfenis, wat hy vir die gelowiges bestem. Vriende, ons het natuurlik baie keer hierdie wanpersepsie, dat het net sekere mense is, wat 'n roeping het. En dis nie waar nie. Elke gelowige, elke kind van die Here het 'n roeping. Jy het 'n roeping. En Paulus skryf hierdie heerlike hoop wat dit inhou. Hoor net gou weer hierdie vers. Dat jy kan weet wat in hoop sy roeping inhou en wat 'n rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir gelowiges bestem het. So daar is 'n spesiale roeping vir jou. Mag die Here jou geestes oorverhelder, dat jy ook kan sien wat dit is. En bid by die Here daaroor. Pleit by hom daaroor. Vra vir leiding deur die Heilige Gees, dat jy kan vasstel, wat is jou roeping. Mag jy dit ontdek. Amen. Kom ons bid saam. Here Almagtige God, baie dankie vir die ongelooflike geleentheid. En ja, Here, dat elkeen van ons 'n spesiale roeping het. En ek bid volgens vir elke mens wat na hierdie boodskap luister, dat U deur die Heilige Gees sal kom en vir hulle sal wys watter roeping U vir elkeen van hulle het. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy regtig 'n baie mooi en 'n baie spesiale dag hê. Totsiens.